Filippense saam met my Rinus van Sandwyk van Sion in Parys. Vanmôre se tema: nederigheid. Ek lees vir jou uit Filippense 2 vers 3 vanmôre. Nuwe Lewende Vertaling: moet niks uit selfsug doen of om daarmee te spog nie. Wees eerder nederig deur van medegelowiges meer te dink as van jouself. Dit is die sleutel. Laat elkeen van julle ander as beter as jouself beskou. Hoe gebeur dit? Deur eenvoudig te besef dat elke liewe persoon rondom jou beter as jy is op een of ander manier. En sodra ons na hulle lewens kyk, wie hulle regtig is, moet ons tot die gevolgtrekking kom: dis 'n voorreg om jou te ken. Ek het geen reg om op jou neer te kyk nie. Jy is beter as ek. My natuurlike vleeslike verstand werk nie so nie. My vleeslike verstand wil fout vind met die persoon langs my, sodat ek beter oor myself kan voel. Maar Paulus sê presies die teenoorgestelde. Gaan maar rond by die skool, by die werk, tussen jou vriende en kyk na elke ander een as beter as jy en behandel hulle diensooreenkomstig. Vriende, soos ons die denkwysing begin ontwikkel, dat ons bevoorreg is om saam met almal rondom ons te kan wees, sal die resultaat blydskap wees. Maar dit kan nie gedoen word sonder ons afhanklikheid van die Here nie. Dag vir dag, oomblik vir oomblik. Dis 'n uitdaging. En tog is dit iets wat ons kan kies om te doen. Ek wil hierdie gedeelte vanmôre opsom deur te sê: God het elkeen van ons uniek gemaak. Kom ons wees dan daaroor bly in hierdie dag. En ons vind ons blydskap in Hom alleen. Môre kuier ons verder. Die Here seën jou. Amen.